Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se erediens. Dis goed dat ons as gelowiges alles ons ver van mekaar af saam ook vanoggend uit die woord uit werk en uit die woord uit met mekaar besig wees. So net vinnig 'n paar afkondigings hier van die gemeente se kant af. Soos julle agterkom en weet ook in vlak 4 van die inperking is die kerkgebou weer toe en mag ons geen eredienste behalwe begrafnisse hou nie. En sal daar geen eredienste wees tot en met verdere kennisgewing nie. So hou maar die nuus dop, die gemeente nuus en die nuus van die president se kant af en jy sal weet presies wat aangaan. Dit het dan ook uiteraard ons beroepsproses 'n bietjie net geknelter, maar ons het egter net pause gedruk en ons sal sodra ons weer bymekaar kan kom, sal ons aangaan met die prosedure. So die prosedure is steeds aan die gang. Dis vir ons belangrik dat ons 'n nuwe predikant ook vir die gemeente kry. So ek wil jou herinner om deel te neem aan hierdie proses en dankie vir diegene wat al vraelyste ingevul het. Ons drie kandidate is Tian Pretorius, Adel Swanepoel en Natalie van Blerk en ons hoop ook eersdaags wanneer dit dan vir ons moontlik is ook 'n beroep uit te stuur daarvoor ook. Ons het tans baie mense in ons gemeente wat siek is en wat swaar kry. So as jy een van hulle is wat op enige manier swaar kry, veral oor COVID, asseblief laat weet vir ons, van ons personeel is ook af, dus kom Hansie ook nie vanoggend saam met my hier kan wees nie, Hansie en sy gesin is ook dan siek, en ons bid vir almal in die gemeente wat siek is, wat swaar kry, wat moedeloos is, wat hopeloos is, ons onthou, die Here regeer steeds, en ons as gemeente is hier om jou te help ook. So, dankie ook dat julle in hierdie moeilike tyd ons finansieel ook help, en julle finansiële verpligting nakom teenoor die gemeente. Dis regtig wat ons ligte aanhou op hierdie stadium. Dankie dat julle ook getrou is om julle offer ook te bring. En ook diegene wat klere bring vir ons klerewinkel. Daar's altyd groot nood en veral as dit wintermaande is, is daar groot nood aan vroue, kinders en mansklere. En help ons asseblief daarmee ook. Die geld gebruik ons en ons stoot dit net weer terug in die gemeente in. Ons doen veranderinge in die kerkgebou en in die kantoorkompleks en ons ontwikkel nuwe geboue en programme en allerlei goeder. So die geld word net so teruggeploeg in die gemeente in. En vir die gemeenskap is dit ook 'n wonderlike ding. Want klere wat onbekostigbaar is, word vir 'n fraksie van die prys verkoop aan mense wat nie andersins dit sou kon regkry nie. So op donderdagmiddag is ons winkel oop en daar is klomp mense wat elke week tou staan om te kom koop by die Prisma winkel. So dankie dat jy ons ook help daarmee. Maar kom ons bid net eers saam met mekaar. Here, in hierdie nuwe dag en in hierdie vreemde tyd is die konstante wat ons het, is U. U wat op die troon is, U wat in ons lewe is, U wat God is. Help ons om te midde van ons eie warboel en te mekaar wees en wêreld terug te kom na die anker van ons mens wees toe. Dit wat ons vashou in ons tye van onsekerheid. Lei ons daarin, Here, om terug te keer ook na U toe. U is ons anker en U is ons hoop. Dankie daarvoor, Here. Amen. Kom ons sing lekker saam met Jannie en Jelisma. Berge, diepe dale, stormwinde, is die tale wat lees, daar moet een God wees. Wille waters, dorre duine, platte blomme, in woestyne, wat skree, daar moet een God wees. Die skepping getuig, storm moet weet, hy leef, alle lof Here waardig, hy leef, verhef bo die aarde, verberg vir die hoog, tog hoorbaar almoed, hy sagte stilte, deur die kloof, bring 'n boodskap
wat beloof, daar's meer, daar moet de God wees. Harde stem uit donker wolken, roep die nasies, alle volken, een kreet, daar moet de God wees. Die skepping getuig, dat die mens dom moet weet, hy leef, alle lof Here waardig, hy leef, verhef bo die aarde, verberg vir die hoog, toch hoorbaar omhoog, hy leef. Alles vertel, hy is heilig, heilig. Alles vertel, hy is by ons, by ons. Alles vertel, hy is heilig, heilig. En alles vertel, hy is by ons, by ons. En alles vertel, hy is heilig, heilig. Alles vertel, hy is by ons, by ons. En alles vertel, hy is heilig, heilig. Alles vertel, hy is by ons. Hy leef, alle lof Here waardig. Hy leef, hy leef. Is niemand soos U, niemand soos U, want U alleen is God. En daar is niemand soos U, niemand soos U, want U alleen is God. U is die rots wat ewig staan, naam bo elke naam, koning van my hart. U is die leeuw, U is die lam, sterke God van Israël, roerig om wat kom. En daar is niemand soos U, niemand soos U, want U alleen is God. Niemand.
dankie julle. Ek wil vir oggend bietjie lees uit Johannes 20 uit, maar som net eers 'n presie inleiding vir die teks. Die tema vir vandag is die asem van God. Die asem van God. Nou julle sou ook gesien het die van julle wat kyk dat daar 'n prentjie is van of 'n ekstraal is van 'n borskas. Nou die bietjie wat ek daarvan verstaan kon daarom uitgemaak het, dis 'n borskas. Maar dis nou nie noodwendig in diepte van die longe noodwendig nie. Maar in 'n tyd waar asemhaling een van die skaars kommoditeite geword het of iets geword het wat ons op fokus en dit wat ons inasem probeer wegkeer en probeer terughou deur maskers op te sit en dat daar sommige mense is wat asemnood ervaar, dink ek is vir ons belangrik om te praat oor die asem van God. Want dis 'n narratief wat op klomp verskillende plekke, eintlik maar van die begin af, van Genesis af, reg deur die Bybel betrokke is, is die asem van God. Nou wil ek vir myself afvra, maar wat is die kom ons sê die voordeel in die een plek, maar hoe help dit ons en hoe rig dit ons binne in hierdie tyd waarin ons leef? So aan die een kant het ons die asem van God en aan die ander kant het ons die asemnood van die mens. En almal van ons stel op een of ander tyd die bedruktheid van sukkel om asemhaal te ervaar en al was dit net eenvoudig om 'n masker op jou gesig te sit. Ek onthou toe ons begin laas jaar, waar ook al dit laas jaar was, almal vir die eerste keer maskers moes gedra het. Dit was 'n vreemde gevoel, want die van ons het nou nie chirurge of dokters of wat ook al is, wat nie gewoond is om dit te dra nie, was dit onmiddellik asof iemand of iets net hier voor jou gesig kom gesit het en dit het moeilik geword om asem te haal. Nou is ons al gewoond aan dit, maar nou hoor ons van soveel mense wat sukkel met asemnood. Mense wat COVID positief toets, wat op suurstof moet gaan, of wat geventileer moet word, of watter manier ook al, maar wat sukkel om asem te haal. Ons het al gewoond geraak aan daai oximeters wat ons op ons vingers sit om ons suurstofvlakke te meet. Hoe akkuraat dit ook nou nogals is, sal ek ook nou nie weet nie. Maar iets van die asem wat ons veronderstel is om in te neem, word in hierdie tyd somtyds bedreig. En ons hoor van so baie mense wat swaar kry juis gevolg van dit. So dit aan die een kant soos ek sê, en aan die ander kant God se asem. God se asem wat beloof is, wat reg soos ek sê, reg deur die Bybel, iets is wat God vir ons sê. Maar kom ek lees vir ons uit die Nuwe Testament uit Johannes 20 vers 19. Daardie Sondag aand was die disippels bymekaar. Alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly om die Here te sien. Vrede vir julle, sê hy vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang nou die Heilige Gees. As julle die mense julle sondes vergewe word dit hulle deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. So net vinnig die konteks agtergrond van waarbinne hierdie teksgedeelte plaasvind. So hy begin deur te sê daardie Sondag aand. Nou dit vind plaas direk na die kruisiging van Jesus en die opstanding dan nou uiteindelik waarvan hulle nou nog nie heeltemal almal seker is, het dit nou gebeur, het dit nie gebeur nie. Maar hier het ons Jesus se disippels sy geloofwaardige, sy vertrouelinge, wat toegesluit is in 'n kamer of in 'n huis of in 'n gebouwkie, waar ook al, uit vrees uit. So hy kom by hulle aan, die Sondag aand, hulle is vreesbevange, hulle is agter 'n geslote deur, en Jesus kom daar by hulle aan. Die gedagtenis van dood, en die vrees vir die dood, is nog steeds iets wat baie reëel en 'n werklikheid is by hulle. Dat enkele daarvan tevore gesien hoe Jesus gemartel is en vermoor is uiteindelik toe aan die kruis opgehang is. Hulle het klampers sê hulle het sy bloed geruik en hulle die bloedspatsels ervaar dalk op hulle gesig of op hulle hande. Hulle was die wat ook sy liggaam versorg het en hom begrawe het. So die dood, die reuk van dood, die werklikheid van die dood, bloed, die reuk van bloed en alles wat daarmee saamgaan was 'n reële werklikheid vir hierdie klomp disippels wat wegkruip.
En dis kom hulle wegkruip uiteraard. Want hulle is vreesbevange. Hulle is bang dat hulle ook doodgemaak geword. Hulle het geen garantie dat die moord van Jesus, die kruisiging van Jesus, noodwendig die laaste dood is wat hulle gaan sien nie. Hulle is waarskynlik 100% oortuig dat dit net die begin was vir 'n massiewe klomp moorde wat sou gepleeg word het, waarvan hulle volgende was. En dis hoekom die teks sê, hulle is toegesluit uit vrees vir hulle lewe. En iets van dit resoneer by ons, maar ek weet nie of dit so ernstig dalk resoneer soos wat hulle dit ervaar het nie. Ons sluit ook op 'n manier onsself toe uit vrees uit vir die dood. En vrees vir die virus en vrees vir die gevaar wat naby kom. Maar hier het ons hierdie klomp mense wat oortuig is daarvan dat hulle enige oomblik doodgemaak gaan word. Dis 'n verlammende en 'n vernietigende vrees en ek wonder hoeveel van ons het dit al in ons lewe ervaar. Of ervaar dit dalk selfs nou, waar ook ons onsself bevind, dat ons leef binne in die vrees van die dood. Maar Jesus kom dan op die toneel aan en hy doen iets baie vreemd. Boonbehalwe dat hy nou vir hulle sê vrede vir julle en ek stuur julle en al die tipe goed, doen hy 'n fisiese daad wat vir ons vreemd klink. Jesus kom naby sy disippels en hy blaas sy asem oor hulle uit en hy sê vir hulle, ontvang die Gees. In een van die waarskynlik intiemste oomblikke wat Jesus met sy disippels ervaar, wat ons so maklik mis, blaas hy eenvoudig net oor hulle. Maar hy doen dit vir 'n klomp redes, en hy doen dit om 'n klomp goed aan te spreek, vir dit wat tans aan die gang is daar by hulle. Hy weet dat hierdie mense bang is. Hy weet dat hulle in vrees en in angs lewe, dat hulle lewe enige oomblik geëindig kan word en brutaal geëindig kan word. Soos hy die vrees wat hulle het, spreek hy aan deur te blaas, deur sy asem oor hulle uit te giet. Hy besef dat hulle in angs leef en hy blaas sy asem oor hulle uit. Hy besef dat hulle rigtingloos is, want hier het hulle 'n wonderlike mission gehad, 'n sending gehad, 'n doel en 'n opdrag gehad terwyl Jesus nog geleef het. En nou het al hulle drome, al hulle planne, al hulle ideale, is eweskielik net weg, toe Jesus op dood is. So hulle is teleurgesteld, maar hulle is ook rigtingloos. En wat doen Jesus in hulle vreesbevange, angs, rigtingloosheid, die mekaar wees, hopeloosheid, wat doen hy? Hy blaas oor hulle. En hy spreek al daai aan, deur vir hulle te sê, ek blaas oor julle, en ek gee die Heilige Gees uit oor julle. Nou die woord asem wat hier gebruik het, wil vir ons iets kom leer oor die teenwoordigheid van God binne die tyd waarin ons leef. En ek dink hierdie woord asem, die ruach van God, die Gees van God, die warmte, die nabyheid van God, soos ek sê, kan regtig vir ons 'n paar praktiese uitdagings en lewenslesse leer oor hoe ons leef binne in die tyd waarbinne ons nou leef. En ek wil maak soos wat Dawid dalk maak. Dit is my interessante ding, 'n klomp psalms wat Dawid skryf, veral wanneer hy in nood is, sê hy nie noodwendig iets oor sy nood nie, maar hy sê iets oor God, in die heel eerste plek. En ek wil dit ook toch op 'n manier aanraak vandag. Dat in ons tyd van die mekaar, dalk rigtingloosheid, dalk vrees, dalk geïrriteerdheid, wat ook al, kom ons sê iets oor God, voor ons iets oor ons situasie sê. Kom ons sit weer net vir God sentraal, en ons herinner onsself wie hy is, voordat ons by die situasie en die omstandighede en die vrees en what not uitkom. Nie dat dit nie belangrik is nie, maar ons moet toch versigtig wees, dat die een nie die ander se plek inneem nie, naamlik ons vrees nie God se plek inneem in ons lewe nie. En dis ook die eerste uitdaging waarby ons moet stilstaan vandag. Het vrees dalk weer die plek om inneem in jou lewe, wat God veronderstel is om in te neem. Hoewel dit waar was van die disippels, want dis wat hulle gedoen het, hulle kruip weg, uit vrees uit. En sukkel hulle amper om vir Jesus te herken,
wanneer hy voor hulle verskyn. Juist omdat hulle vrees, hulle agterdog, hulle kommer so ontsettend groot is. En dalk is het nodig dat hierdie ommeswaai in die eerste plek ook moet gebeur. Maar in die eerste plek, Jesus blaas sy asem oor hulle uit, as 'n teken of as die uitstorting van die Heilige Gees oor elkeen van hulle. Later in Handelinge 2 word die Heilige Gees uitgestort oor mense. En word dit hier baie, baie intieme, rustige, of amper sê nie bedreigende situasie is, soos wat dit in Handelinge was, waar die tonge van vuur verdeel en dit waarskynlik baie meer vreesaanjaend was, is dit in hierdie konteks baie rustiger. Maar Handelinge 2 en Johannes 20 in ag genome, is die eerste ding wat ons moet weet, is dat die Heilige Gees reeds oor ons is en deel is van ons lewe. Jy het, kind van God, die Heilige Gees as deel van jou lewe. Dis iets wat deel is van jou bestaan. Dit is waarskynlik iets wat ons daagliks, nie waarskynlik, is definitief iets wat ons daagliks moet leer om vanuit te leef. So, dis iets wat ons het, maar dis iets wat ons moet leer om vanuit te leef. Jy het die Heilige Gees. In die eerste plek, leer om te leef met dit. Maar die tweede ding wat gebeur, as ons na die woord asem kyk, kom hy op 'n klomp verskillende plekke in die Bybel ook voor, en dis 'n lewegewende asem. Dis die tweede ding wat jy moet onthou. Die asem van God is die asem wat lewe gee vir my en jou. So, Genesis 2, Genesis 1 en 2, wanneer God die wêreld, die aarde skape, en hy die mens blaas, en mens maak, dan sê hy, hy blaas sy asem in die neusgate van die mens. So God kom, en hy gee lewe vir hierdie mense uit klei uit, en uit wat hy tans gemaakt, uit stof uit wat hy gemaakt het. Hy kom gee met sy asem lewe, so dis 'n lewegewende asem. Esegiel 37, wanneer die droë bene daar in die vallei lê, dan blaas hy ook sy asem oor hulle uit. En dit is precies dieselfde woord in Grieks en Hebreeus, wat ons hiermee te doen kry. Uit Genesis, uit Esegiel uit en nou ook uit Johannes uit. 'N gees, 'n asem, wat lewe gee. En dis iets wat ons veronderstel is om ook nou te onthou. Jy het die asem van God in jou. Dis die asem van God wat vir jou lewe gee. Dis die asem van God wat maak dat jy nog vandag hier is. En as jy vandag na die preek luister, beteken dit jy lewe nog. Maar dis nie 'n statiese asem wat oor jou uitgeblaas is een keer en is verby nie. Daai asem wat jy in jou het, is 'n lewegewende asem, wat konstant nuwe lewe ook gee aan jou. Daar waar jy jouself bevind, in lewelose, moedelose, hopelose situasies, wat jy sê, ek weet nie hoe om te lewe hier nie, ek weet nie wat om te doen nie, ek weet nie. Herinner jouself, dat jy die lewegewende gees van God in jou het, en dat dit die vermoë vir jou gee, deur God, deur sy teenwoordigheid, deur sy heilige almag wat in jou is, om lewe te spreek binne jou situasie, maar ook om die lewe nie te leef, wanneer jy dalk jouself bevind op die plek waar daar doodsbeender is om jou. Dis 'n gees wat jou help onderskei en vir jou lewe gee om elke dag nie te lewe. Dis nie 'n statiese gees nie, maar dis 'n vernuwende gees. Dis daai gees wat ook so kreatief is en besig is, wat vir my en jou die vermoë gee om te kan lewe, midde vreemde, onmoontlike en sukkelende omstandighede. Dis die gees van God wat jy binne in jou het. Moet dit nie onderskat nie. Dit in die tweede plek. Die derde ding wat die gees van God doen, en ons sien dit baie duidelik in hierdie teksgedeelte. So, ons lees dat hierdie vriende van Jesus bang en angstig was, uit vrees uit vir hulle lewe. So, hulle het te doen met vrees, met angs, en hulle kruip weg. En dis die plek waar Jesus hulle ontmoet. En hoe spreek Jesus dit aan? Hy sê nie vir hulle, eenvoudig, hou maar net op vrees, hou maar net op bang wees nie. Hy sê vir hulle,
my vrede gee ek vir julle. En hy blaas sy asem oor hulle uit. Die asem van God is asem wat vrede gee, wat rus bring, wat hoop gee, wat vrees verdryf, wat angs vernietig, wat dit wegvat. Angs voel soms vir my asof dit 'n tekort aan asem is, wanneer ek dit dalk ervaar. Daai angstigheid van jy weet nie wat aangaan nie, dit wat met vrees en met die oorweldiging wat daarmee saamkom, dis mense wat angs ken, sal sê, maar ek ken daai brandende gevoel amper in my bors, dat ek nie weet wat om te doen of weet hoe om te reageer nie. Dis vernietigend. Dis asof iets hier op my bors kom sit of my kom vashou en ek kan dit nie aangaan nie. Die asem van God is die asem wat ook angs en vrees wegvat. Dis 'n herinnering vir my en jou ook daaraan. Dis die lewegewende gees. Maar God kom in my en jou tye van angs en vrees en hy kom gee sy asem daar. En met God het ek en jy die vermoë om in vrees aanjaande en in angstige oomblikke iets van die rus en die vrede en die stilte van God te ervaar. En ek wonder hoeveel van ons ontdek dit. Hoeveel van ons het dalk toegang tot dit. Dat ons in oomblikke van angs en vrees en benoudheid kan terugstaan en die asem van God kan erken in ons lewe. En vanuit dit begin leef. Dis ook die asem wat ons stuur in die vierde plek. So Jesus kom by hierdie mense wat rigtingloos is. Onthou ek het in die begin gesê, hulle het 'n missie gehad. En daai missie was om Jesus se nuwe wêreld aan te kondig toe Jesus nog geleef het. En nou is hy dood. Nou is hulle missie weg. Nou is die leier weg. En wat doen Jesus in hierdie teksdeel? Hy sê, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Die Gees is 'n rigtinggewende Gees wat hy blaas oor hulle. So, dis 'n stuurende Gees wat hy vir hulle gee. Te midde van hulle vrees, te midde van die omstandighede waarin hulle leef, te midde van die doodsbedreiging, is dit 'n Gees wat stuur. Adel het ons laas ek so mooi gehelp, te sê, man, die manier om ook hopeloosheid te bestry is om hoop vir iemand anders te gaan wees. En dis wat die gestuurde God doen. In ons hopelose situasie kom wees hy hoop vir ons, en hy sê, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle, wees hoop vir ander mense. Gaan verdryf jou eie hopeloosheid deur hoop vir ander mense te gaan gee, want is 'n stuurende gees. Die asem van God wat uitgeblaas word oor jou, is 'n asem wat vir jou lewe wil gee, en wat vir jou rigting wil gee, en jou wil stuur na mense wat tans ook dalk bepaalde stuk asemnood ervaar. Ek wonder hoe is jy dalk in 'n tyd van vrees en benoudheid, besig om ander mense se vrees en benoudheid weg te vat, te bestraf, te verdryf, deur jou asem, God se asem, wat deel is van jou, in hopelose situasies gaan inblaas, en God se teenwoordigheid daar is, daar gaan wees vir hulle. Want dis hoe ons het beveg, deur hoop te gaan wees, deur God se asem daar uit te blaas. Maar dis nie net 'n stuurende asem nie. Dis 'n asem wat ons ook herinner aan ons verbintenis en ons lewe saam met God. God en Jesus is verbind in mekaar deur die feit dat hulle dieselfde Gees het. En dis die Heilige Gees. So die verbintenis tussen God en Jesus is Gees. Dis wat hulle vashou aan mekaar. Dis op een of ander onsigbare vreemde manier hulle verbind aan mekaar. Dis die intieme, kragtige lewe. Dis 'n draande verhouding. Dis 'n verhouding wat hoop gee. Dit roep die wêreld tot orde, dit roep die wêreld in beweging. Dis intiem, dis persoonlik en dis weerloos. En Jesus nooi ons uit in 'n paar hoofstukke voor dit in Johannes. En sê maar dieselfde verhouding wat ek en my Vader het, dit wil ek vir julle hê. So wat sê God eintlik hierdeur? Ek wil hê my asemhaling moet jou asemhaling wees.
ons moet op dieselfde manier asemhaal, op dieselfde manier hoop vind, op dieselfde manier verbind wees aan mekaar. Ek wil hê my asem, my nabyheid moet deel wees van jou. As jy dink aan 'n kleuter of 'n kind wat by van sy ouers of by sy ouers lê en slaap. Dis nie mamma of pappa lê hier en kleuter lê hier nie. Dis hier. Dis daai warm, amper warm naby droë hitte wil ek amper sê wat jy so ervaar. Daai asemhaling van iemand wat hier is. Dis intimiteit. Dis twee mense wat mekaar se asem in en uit. In en uit. Dis naby aan mekaar. En dis waarom toe God ons uitnooi, hy sê hier. Hier wil ek hê jy moet wees. Ek wil hê jy moet my asem inasem. Ek wil hê jy moet my asem voel. Ek wil hê dat ons so naby aan mekaar moet wees, dat my asem jou asem sal wees. Dis 'n uitroep tot diep, diep, diep intimiteit. Dis hoe ons ook hoop kry. Dis hoe ons leer om te leef. Dis hoe ons ons wêreldorde. Dis hoe ons hoop kry. Deur so naby asem te haal. So naby aan God te wees, dat ons sy asem wil haal. Ek wil hê, jy moet my asem hê. Dis die verhouding waartoe hy ons uitnooi. So hoe kom ek by hierdie uit? Die feit dat ons die Heilige Gees het, die feit dat dit 'n lewegewende asem is, die feit dat dit vrees en angs verdryf, die feit dat dit 'n sturende asem is, die feit dat dit intimiteit is. Hoe kom ons by dit uit? Ons haal asem. En deur dit, asem ek nie iets van God noodwendig in nie, maar ek herinner myself net daaraan. Die asem wat ek het, is die asem van God. Is die ruach van God, wat deel is van my lewe. En is interessant, en ek wil, ek gaan die preek afsluit na hierdie lied wat ons nou ook gaan sing, maar is interessant dat daar klomp gebruike vandag oor verskillende sfere van ons samelewing is, wat gesentreer is in asemhaling, 'n stuk bewustheid om asem te haal. Nou, dis eintlik vreemd, want dis die mees natuurlikste ding wat ons doen. Hoeveel van ons dink elke dag oor asemhaling? Behalwe as jy waarskynlik asemnood ervaar, dink ons nie noodwendig oor asemhaling nie. Maar die geloofspraktyk wat ons toepas hier, is om te gaan dink oor ons asemhaling. Om net stadig genoeg te begin leef, dat ons fokus op ons asemhaling. En dit is nie besig met een of ander nie godsdienstige gebruik nie. Maar waar kom jou asem vandaan? Jou asem kom van God af. So wat doen jy? Ek fokus op God se nabyheid. Ek maak dit 'n gebedswandeling met God, deur net eenvoudig te fokus op my asemhaling. Die monnike en die nonne, wat nou nie noodwendig deel is van ons geloofstradisie nie, het die gebruik om vroeg in die oggend op te staan, voor die wêreld nog wakker word, en te sê, maar ons sal ons tyd spandeer in gebed. Ons tree as te ware in die pres vir die wêreld wat nog slaap. Ons kom bid vir die wêreld wat slaap. En deur doelbewus asem te haal, doen ons ook dit. Ons kom tree in die pres vir die wêreld wat sukkel om asem te haal. Of dit fisiese asem is, of dit mense is wat dalk sukkel om God se asem in te asem en deel te maak van hulle lewe. So, in die video wat net hierna uitgesaai gaan word, gaan ek 'n 5 minute asemhalingsoefening net doen. En jy hoef nie daarby aan te sluit nie, jy is welkom om af te gaan, maar wat ek tog hierdie week by jou wil los is, wil jy nie net asemhaal nie? Wil jy nie 5 minute in jou dag gaan sit en fokus op jou asemhaling nie? En God in dit ervaar, sy lewegewende gees in dit ervaar, en ervaar hoe hy besig is om jou lyf, jou liggaam ook nie te maak, deur eenvoudig asem te haal.
geniet die asem van God. Dit gee lewe in 'n droewige tyd. Kom ons bid saam. Here, het U Gees vir ons gestuur as 'n companion, as 'n medereisiger, as 'n lewegewende Gees, maar as 'n verbintenis ook aan U, ons hemelse Vader. Herinner ons, Here, net deur ons asem, dat dit U asem is wat in ons is. En Here, dat dit hoop gee. Amen. Kom ons sing saam met mekaar. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al die werk elke dag aanskou, die son en maan, die aarde sterre wolke, hoe U dit elke dag so onderhou, dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik eer U grote naam. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes, ek hoor fluister, gras, stroom en wind, o Heer, U sorg verklein, vergroot vir alles, en U sorg dag na dag vir my, U kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik eer U grote naam. U Seun word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig Hy Sy koningsheerskappy. Hy maak weer reg wat sonde hier geskend het, Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik eer U grote naam, hoe heerlik eer U grote naam, hoe heerlik eer U grote naam. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade en vrede van God, ons Vader, die liefde van Jesus Christus en die krag van die Heilige Gees by elkeen van julle wees. Amen. Dankie dat jy terug is om na die tweede segment van die preek te luister. Nou, soos ek nou in die preek ook gesê het, die is 'n geloofspraktyk wat ek eintlik net saam met julle wil oefen. So as jy noodwendig nou lus is hiervoor nie, luister eerder na die preek. Die is nie die preek nie, dit is sommer net 'n oefening in asemhaling wat aansluit ook by vandag se boodskap. So ek wil jou uitnooi dat daar waar jy nou is, dat jy lekker vas sal sit op 'n stoel of op jou bed, maar dat jy gegrond sal wees. Ek hou daarvan om dit wat my liggaam vashou, te ervaar. En al wat ek met hierdie asemhalingsoefening wil vir jou wil wys is, hoe ons die lewegewende Gees onsself net kan herinner aan dit
wat hy vir ons gee. So jy sit lekker vas op 'n stoel of op waar ook al jy sit op die grond en jy voel die feit dat daar iets groter is in hierdie wêreld wat jou vashou. En dan begin jy deur jou oë toe te maak en asem te haal. Asem in deur jou neus. Asem uit deur jou mond. Kom ons doen dit 'n paar keer. Terwyl jy so aanhou asemhaal, maak jou oë toe en begin jou lyf voel. Onthou die lyf saam met die asem wat jy inasem, is God se geskenk aan jou. Of jy nou van hierdie lyf hou of nie, jy is 'n tempel van God. Terwyl jy besig is om jou oë toe te maak en asem te haal, begin bewus raak van jou kop af. Scan, wil ek amper sê, so deur jou lyf. As jou kop swaar voel, probeer om net rus. As jou skouers gespanne voel, begin net jou skouers ontspan. As jy voel dat jou tong dalk vaskleef aan jou verhemelte, laat hom net lekker rustig sak. Ontspan jou mond, jou kake, jou tong, jou nek. Jou bors, jou elmboe, jou hande. Beweeg af na jou knieë toe, tot by jou voete. En hou aan diep inasem en uitblaas. Hou aan met asemhaling. Soos wat jy inasem, herinner jouself dat jy iets van God huisves binne in hierdie liggaam. Dat die gees van God, wat in hierdie oomblik vir jou soos asem voel, deel is van jou. Soos jou longe vol trek met asem, herinner jouself dat jy vol is van die gees. Hou aan diep inasem en uitasem. In deur jou neus, uit deur jou mond. As jy kans sien, vat 'n baie baie diep asem en hou dit vir 20 sekondes. Ek tel saam met jou. Asem in. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Asem uit. So beleef vir 'n oomblik net die angstigheid wat saam met dit kom om sonder asem te wees. Maar herinner jouself daaraan dat jy nie sonder asem is nie. En jy is ook nie sonder God nie. Asem in. Christus in my. Asem uit. Christus om my. Asem in. Christus in my. Asem uit. Christus om my. Kom ons doen dit nog vir 5. Asemhalings. En terwyl jy vrylik asemhaal, kry vir 'n oomblik elkeen wat jy ken of dalk van weet of die wêreld wat aan asemnood ly, wat nou sukkel om asem te haal,
net in jou oog, voor jou, in jou geestes oog, en maak het 'n gebedsmoment. Daar amper asem te haal namens hulle, hulle name te noem in die teenwoordigheid van God, is jy besig om in te tree vir hulle. Soos jy aanhou asemhaal, fokus op jou asemhaling, fokus jy ook op die rustigheid, die vrede, die verlies van vrees, die kalmte, die verlies van angs, die lewe, die verlies van dood. Dis God se asem in jou. Geniet dit. Dankie dat jy saam met my hierdie lekker asemhaling oefening gedoen het, en soos ek in die begin ook gesê, dis eintlik maar net 'n geloofspraktyk wat ons help om ons liggame en ons gedagtes te fokus op God. Sien jou volgende keer.